Is en ek is soos, for fuck's sakes, mense. Wie het tyd vir die goed? Nee. En ek gaan vir jou sê. En hierdie is nou maar net, ek gaan teen teen kak vir die feit dat ek net hier so sit al klaar. Hierdie gaan nie oor Philip nie. Hulle almal sê dit gaan oor daai klein dogtertjie. Dit gaan nie daaroor nie. Hierdie gaan oor, hier's nog ietsie wat ons kan gebruik teen Bin. Hier's nog iemand wat ons kan recruit wat saam met ons kan kom kakpraat van Bin. Hier's iemand wat binne in sy huis was, so kom ons vra gou uit. Die eerste live wat daar gehou was, toe was daar gesê, "O nee, ons het gepraat op 'n foon," en ek sal vir julle sê, ooh, die dinge wat ek uitgevind het van wie daar gepraat word in daai huis en wat daar gesê word. Luister hierso. Julle kan op die toppunt van julle stemme kom skree en vir my sê by einde van die dag dit gaan oor 'n kind. Dit gaan vir julle oor, hier's 'n geleentheid waar ons kan uitvind wat in Bin se huis aangegaan het agter toe deure. Dis wat dit is. Daar was gister twee lives gewees en op al twee daai lives wou hulle insinueer daarop van, hulle het nie my naam genoem nie, maar jy kon baie duidelik geweet het dat hulle van my praat. Hulle wou geïnsinueer het dat jy baie kak van my gepraat het in jou huis. En dis nou wat Philip blykbaar vir hulle kom vertel het. So ja, ek is nie blind vir hoe hulle probeer saadjies plant nie. Heer Marlies. Ek kak van jou praat as ek altyd vir jou met baie goed deel. Nou sal ek kak van jou praat. Onthou, daar word nou oor en weer maatjies gemaak. Daar was nou oor en weer, Bin moet gehaat word. So waar gaan ons nou tref? Ons gaan nou by Marlies wat met hom sit en gesels en goed en wat nou nie haar gesteer het en op die wagon gespring het laas jaar oor die kak teenoor hom nie. Ons gaan daar ook nou 'n saadjie probeer plant. Dit is, ja. Dankie, Annelie. Ja, Marlies, ek wil nie verder oor die topic praat nie. Dat ek was baie geweet die laaste paar dae. Weet, al hierdie goed was vir my 'n bietjie rof. It's been hectic. Ja, so laat hulle Bin, laat hulle maar aangaan. Dink nie hierdie gaan nie, dit gaan vinnig tot einde kom nie, maar ja. Probeer dit maar ignoreer. Ja. Dis maar die beste. Ek wil net gou koeldrank koop. En ek het so baie verander en dit is wat belangrik is. Maar Elise, ek wil net gou koeldrank kry. Is reg. Was vir my interessant gisteraand toe daar gesê word, ek het klaar op iemand se rekord gaan check en ek het klaar dit gedoen en ek het klaar ondersoek gaan doen oor die en goed. Het is nou interessant. Wil jy dalk eerstens vir ons kom sê hoekom het julle so maklik toegang tot ander mense se rekords weer eens? Maar ja, môre, Hanlie. Julle het julle Dani se mooi Louis Viljoen suit gesien. Dit is sy suit vir sy bachelor inskrywing.